En sy het vir my net so 'n bietjie van die holy water laat drink. En met een sekonde wat ek opstaan, toe is daai pyn weg. Pyn is weg, wat nou nog toe? Letitia gesit, ek kom aangeloop by haar toe daar sit, Sister Natie, toe sê ek, God is goed, die pyn is met eens uit. Amen. Prys die Here, ja. Santa Letitia, sy is nou ongelukkig en nou en die kom nie aan. Sy seun, wat is haar seun se naam? Wat haar verder? Byna. Byna. Sy byna. Hy het hier gesit. Die eerste keer wat hy in die bediening kom en profetes het ingekom om te kom preek. En hy getuig vir my en my vrou hier by Tora se huis, toe profetes inkom. En nou sê hy, daai vrou, toe daai vrou inkom, toe voel ek 'n warmte hier om my. En my rugpyn verdwyn net daar. Net toe daai vrou instap om te kom preek, toe verdwyn daai rugpyn. Hy het met sy werk so geloop. Het hulle vir hom die bynaam gehad, ou Bytjie. Ou Bytjie was hy dronk. Toe hy nou weer daar kom met sy job, toe hy nie meer ou Bytjie nie, toe hy jong man. Kom ons gee die Here lekker applaus.